Goeiedag. Dis vandag so lekker om weer saam met jou te kan kuier. Ons is so opgewonde oor die reeks wat ons vandag begin, Vervulling. En dit gaan oor die Heilige Gees en die Heilige Gees wat oor ons uitgestort is en ons wat gevul is met hierdie Heilige Gees om sodoende die taak van die Here te kan verrig hier op aarde. En dit is ook die tyd van Pinkster. Pinkster het sy ontstaan 50 dae nadat Jesus gesterf het en opgestaan, was dit die Pinksterfees, was ook die uitstorting van die Heilige Gees. Nou kom ons begin vandag so deur te sê, God kom en gee vir ons 'n belofte in sy woord, dat hy sê hy gaan sy Gees uitstort oor alle mense. Is dit nie 'n wonderlike belofte wat in vervulling moet nog kom en gebeur elke dag nie. Nou ek wil vir jou stuk lees in Lukas. Nou Lukas, onthou, was een van die disippels wat saam met Jesus geloop het. Lukas was 'n dokter. Lukas kom rekord al hierdie stories van goed wat gebeur het. Hier aan die einde van Lukas weet ons dat Christus het gesterf, Christus het nou opgestaan, en dis nou die 40 dae wat hy voordat hy opgevaar het, wat hy nou hier op die aarde is, en eintlik vertel hy nou vir sy disippels wat gaan nou gebeur en hoe moet hulle nou die koninkryk van God vestig en al die stories. Lukas was ook die skrywer van die boek Handelinge, so die story vervolg en vloei eintlik so half in mekaar in. Maar hierdie in hierdie laaste hoofstuk van Lukas lees ons die volgende in Lukas 24 vanaf vers 44. Hy sê, en hy sê vir hulle, dis nou Jesus wat vir hulle sê, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was. Dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan en hy sê vir hulle, so is dit geskrywe. Wat is geskrywe? Wat moes vervul word? So is dit geskrywe. En so moes die Christus ly. Regmerkie, dis vervul. Christus het gely. Dis vervul. Tweede plek. En op die derde dag uit die dode opstaan. Dis vervul. Dit het gebeur. Hier staan hy voor hulle. Uit die dode uit opgestaan. En die bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies, nie net die Jode nie, al die nasies, van Jerusalem af en verder. Ons weet dat God nooi ons nou uit om deel te wees van sy plan. Wat is sy plan? Hierdie hemelse plan, wat hy nou hier op aarde laat plaasvind. Die heerlikheid van die Here wat hierdie hele aarde sal vul. Die teenwoordigheid van God wat hierdie hele aarde sal vul. Bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig moet word aan al die nasies. En julle is die getuies van hierdie dinge. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Maar julle moet in die stad van Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte uit. Met ander woorde, Christus kom in die eerste plek en die Christus moet ly, dit is vervul. Tweede plek, derde dag moet opstaan, dit is vervul. Maar dan kom hier nog 'n belofte wat sê, bekering en vergewing van sondes moet nou aan al die nasies verkondig word. Dit is in besig om in vervulling te kom. Dit het tog nie totaal en al gebeur. Dit is tog nie aan al die nasies verkondig nie. En nou kom God en hy nooi ons as sy kinders om nou deel te wees van hierdie plan en sy plan hier te implementeer saam met hom. En om dit te kan doen, sê hy, gaan hy vir ons 'n belofte gee. Hy gaan vir ons iets gee om ons te bemagtig en te bekragtig om dit te kan doen. En hy sê in hierdie gedeelte, hy sê die belofte van die Vader, en ons weet in sy verdere boeke wat hy skryf, Handelinge 1 vers 8, is hierdie belofte van die Vader, is die uitstorting van die Heilige Gees op elke gelowige. Dis die wonderwerk. Dis nie net meer op sekere mense, maar op elke gelowige word dit uitgestort.
En ons wil in hierdie reeks met jou praat oor hierdie uitstorting van die Heilige Gees en dit wat dit vir ons beteken en ons wat nou deel word van hierdie vervulling van God se belofte wat sekere deel het al gebeur maar sekere dele moet nog gebeur en moet nog in vervulling kom. En ek wil vandag sê wanneer ons die belofte van die Vader, wanneer ons uitpraat oor die uitstorting van die Heilige Gees wat van God die Vader afkom, van die hemele afkom, hoofkwartier God se teenwoordigheid wat van daar af kom, hier op aarde uitgestort is, Jesus wat opgestaan het, na die hemel toe gegaan het, hierdie twee, kan een mens sê, dimensies wat nou verenig word, moet ons verstaan, dit is moeilik om uitstort, dit is moeilik om hierdie woorde te verduidelik, dit is moeilik om te sê, dit wat in die hemel gebeur, gebeur nou hier op aarde, en om dan beskrywende woorde aan dit te gee. Dit is vreemd waar hierdie twee dimensies by mekaar kom. Ons sien dit reeds in Handelinge 2, waar Lukas, en hy was toch 'n slim man, hy was 'n dokter, probeer beskrywing gee aan dit wat hy hier sien, tonge van vuur, mense praat in ander tale. Hoe beskryf jy iets wat jy nog nooit gesien het nie? Wanneer hierdie twee werelde by mekaar kom, is dit moeilik. Dit laat my altyd dink aan die story. Jy weet, toe ek op skool was, jare terug het ons die gewoonte gehad, my ma die gewoonte gehad, om vrydagmiddag, dan moet ek saam met haar gaan, want dan gaan sy inkopies doen. Ons het in Potchefstroom groot geword, en in Potchefstroom was daar, daai tyd was daar nou nog nie Pick n Pay en Hyperama en sulke goed nie, die enigste winkel waarby jy iets kon koop was ook al. So vrydagmiddag het ons ook al toe gegaan, ek moes die trolly stoot. Nou, wat jy moet verstaan van my male, is my male tot vandag toe, dink vreeslik baie van hulle kind. Dis amper van Jesus, en dan is dit die gerubs, en my male dink, dan sit ek, miskien is ek voor die gerubs, hulle dink so vreeslik baie van my. So hulle het 'n sekere beeld in hulle kop gehad van, wie Jakko is. En die dag loop ons toe in Oka, en ek loop vooruit, want mama moet dink, ek kan haar nie hier pla, die hele tyd is in die gange nie, so sy kry die goed by mekaar, en dan as sy aan die einde van die ry kom, dan gooi sy dit nou in die trolly. Toe ek nou daar aan die einde van die ry staan, ek was omtrent so graad 5, standaard 3, minding my own business, en ek loer so uit na die volgende rak toe, jy sal nie geloof wat sien ek nie. Hier in hierdie volgende lyn waar ek nou moet gaan loop, hier staan een van my onderwysers, meneer Norke. Ek het dit op daai stadium in my lewe nie besef dat 'n onderwyser koop eers enige kos nie. Ek het nie eens geweet hulle eet nie. Ek het nooit daaraan gedink nie. Jy moet verstaan die wêreld waarin ek ook geleef het in daai tyd, dit was nie soos vandag, ouers en skool was geïntegreer nie. My ouers het nooit by die skool gekom nie. My pa het so af en toe as hy gaan rappie kyk het vir my, dan stop hy met sy bakkie daar teen die rappie veld, was baie anders as vandag. Ouers en skool het nie gemeng. As jy skool toe genooi is as 'n ouer, dan was daar groot moeilikheid met jou kind. So nou besef ek, meneer Norke, as jy die woord Jakko by hom noem, hy het 'n ander beeld gehad van wie Jakko is. Nou daai beeld van hom en die beeld wat my ma het, is twee verskillende wêrelde. My ma het gedink ek is 'n gawe vir die skool. Ek weet nie of meneer Norke op dieselfde manier gedink het. En ek staan daar en ek kan nie vir jou vertel die spanning wat ek skielik beleef, want ek besef, my ma gaat nou hier om die draai kom. En dan gaan sy meneer Norke vir die eerste keer in haar lewe ontmoet. En hy gaan my ma vir die eerste keer ontmoet en hy gaan die twee goed nou by mekaar sit. So hierdie twee wêrelde, hierdie vreemde wêrelde kom by mekaar. Hulle het ook toe. En dis seker iets van dit, as ons praat van uitstort, as ons praat van die Heilige Gees, die belofte van die Vader, dan sit dalk iets van dit. Hoe beskryf 'n mens dat
'n mens word gevul met die Heilige Gees. Daar is 'n stuk misterie aan. Ons weet in die Ou Testament het God gegaan en Israel trek uit Egipte uit en hulle is deur die Rooi See by die berg Sinaï en dan sê God vir hulle, maar nou, ek wil tussen julle kom woon en hy vestig sy tabernakel en later van tyd sy tempel en die tempel was die simbool van die teenwoordigheid van God wat saam met sy volk is. Ons weet in die Nuwe Testament kom Jesus Christus en sê hy, maar julle, ons is nou die tempels van die Heilige Gees en ek sit julle hier op aarde en ek vul julle sodat die mense in julle omgewing sal begin bewus word van wie ek is. Hoe beskryf jy die uitstorting van die Heilige Gees wat elke gelowige ontvang, want Paulus sê niemand kan sê Jesus is die Here behalwe deur die Heilige Gees. Hoe beskryf 'n mens hierdie hemelse terme, hierdie vaderlike terme, wat skielik deurbreek in hierdie dimensie op aarde? Maar wat ek vandag vir jou wil noem, wat baie belangrik is, en dit is in hierdie derde gedeelte, dit wat nog besig is om te gebeur, dit is al begin vervuld, maar het nog nie totaal in vervulling gekom nie. Dit wat die Heilige Gees voor aan ons gegee is om bekering en vergewing van sondes in sy naam te verkondig aan al die nasies. Bekering beteken om te draai, 'n ander rigting te volg. Jy sien, as jy die vooraf gedeeltes gaan lees, sal jy agterkom dat Christus met sy dood en sy opstanding is hy nou verklaar as die Messias, as die koning van hierdie aarde. En ons kom nou en draai weg, ons bekeer onsself, ons reageer, ons sê ja vir Christus, maar ons bekeer onsself, ons draai weg van ons ou manier van funksionering en ons neem nou hierdie nuwe lewe aan saam met die koning en sy koningskap. Hy sê bekering en vergewing van sondes. Ons staan nie meer onder die slawedrywer van Egipte nie. Nee, maar vergewing van sondes. Ons staan nou onder hierdie ander lewe saam met Christus. En wat ons nou moet doen aan die nasies, ons moet nou gaan verkondig hierdie koningskap, hierdie ander manier van lewe en te sê eintlik, daar's 'n baie beter manier van lewe, daar's 'n baie meer vervullende manier van lewe. En dan kom God en vir ons om op hierdie manier te leef en dit te wys en aan te kondig, te vertel aan die nasies, kom God en hy vul ons met sy gees, hy stort sy gees in ons uit, wat vir ons die krag en die energie, die dynamis, die energie gee, dit energize ons om nou op hierdie koningsmanier, hierdie koninkryksmanier te leef en dit gaan dra ons uit aan die wêreld sodat ons kan deel wees van die vervulling van die belofte, bekering en vergewing van sondes. Ons gaan kondig dit, verkondig dit dan aan die wêreld. Jy weet, dit laat my dink aan die storie wat jare terug vertel is van die dam. Naby elke dorp wat 'n mens kry of elke stad is daar gewoonlik 'n aantal damme of 'n groot dam of net een dam. Maar meeste van die damme wat ek kan onthou is dat die dam is vreeslik lekker en baie keer het jy vir jou familie gesê soms so op 'n Saterdag, kom ons gaan môre dam toe. Daardeur het ons 'n paar goed gesê, ons gaan lekker braai, ons gaan vis vang, miskien het jy 'n boot, en ons gaan lekker met die boot ry op die dam, ons gaan dalk ski, ons gaan dalk agter op 'n tube ry, hoe dit ook al sê, en as jy op 'n Saterdag daar aankom by die dam, is al gewoonlik baie bote, en die mense lag, en dis jetskies, en allerhande goed, en hulle jaag op die dam rot, en die mense geniet hulle self, en hulle geniet die dam. Maar as jy mooi gaan sit en dink, en jy vra jouself die vraag, hoekom is die dam daar? Is die dam nooit daar, dat 'n paar mense hulle self sal geniet nie? Maar 'n dam is altyd daar, sodat hy water kan verskaf aan die inwoners van die stad of die dorp. Dis daar om mense aan die lewe te hou.
Dis daarom vir mense voorsiening te gee. En alhoewel ons in die skrifte telke male herinner word, aan dat daar sekere gawes en daar sekere goed wat gepaard gaan met die uitstorting van die Heilige Gees, en dis wonderlik, en ons geniet dit. Ons moet nooit vergeet hoekom is die Heilige Gees aan ons gegee nie. Dis om ons, die tempels van die Heilige Gees, te bemagtig, om deel te wees van God se groot plan, om aan die nasies te gaan verkondig, bekering en vergifnis van sondes, die aankondiging van hierdie ander koning. En kom ons neem die hemelse lewe op, Die koningse lewe aanvaar ons, want dis hierdie hemelse manier, hier op aarde, wat hierdie aarde gaan vul, en wat soveel beter is. Dis hoe kom God sy gees aan ons as gelowiges gegee, om getuies te wees, om te verkondig, dat hierdie ander koning, sy koningskap, en dat ons onsself sal draai bekeer, tot sy lewe en sy manier, want op die einde van die dag, as ons begin leef op sy manier, begin ek eintlik ontdek wat ware mens wees is, en wat het is om 'n ware mens vir God te wees, en ontdek ek hierdie volheid van lewe. Vervul. Die belofte is besig om te ontvou en vervul te word, en ek en jy, is deel daarvan. Nou ja, dit was lekker om met jou te praat net oor hierdie basiese beginsel van waarom het God sy gees aan ons gegee. So kom ons sit so, dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons vandag so kan saam wees. Baie dankie vir die belofte van die Vader, wat in ons harte kom uitstort. Heer, en ek bid net vandag dat met hierdie reeks vervulling, dat ons sal verstaan dat ons word nou medewerkers, ons deel kanonia, in hierdie boodskap van God, dat sy gees hierdie aarde gaan vul met sy teenwoordigheid, en dat mense sal ontdek, daar's 'n ander koning, en daar's 'n ander manier, filosofie van lewe. En dit is eintlik die ware lewe. Ek het gekom om julle lewe en dit in oorvloed te gee. Dat ons sal vandag verstaan, ons vat hande saam met God. En hy bemagtig ons met sy Heilige Gees om hierdie boodskap uit te dra aan die nasies. Dankie daarvoor. Seën vandag elke ou. In die gebed is my gebed in Jesus naam. Amen.